Bespreek die proses om sake-idees te genereer. Die generering van 'n sake-idee behels verskeie sleutelkonsepte. Die eerste konsep is die identifisering van markbehoeftes en gapings deur probleme of onvervulde behoeftes in die samelewing waar te neem. Entrepreneurs kan inspirasie put uit kliënte se klagtes, ondoeltreffendhede of gapings in bestaande produkte en dienste. Die tweede konsep is denkscrims en gedagtekartering, wat 'n kreatiewe proses moontlik maak om 'n wye reeks idees te genereer sonder onmiddellike oordeel en help om gedagtes te organiseer en verbande te maak. Die derde konsep behels persoonlike belangstellings, vaardighede en ervaring, waar baie goeie sake-idees voortspruit uit persoonlike passies of professionele kundigheid. Entrepreneurs kan hul kennis en liefde benut om idees te skep wat hulle gemotiveerd is om na te streef. Die vierde konsep bestudeer tendense en innovasies deur huidige tendense in tegnologie, leefstyl, mode en verbruikersgedrag te monitor, wat geleenthede vir nuwe produkte of dienste openbaar wat ooreenstem met veranderende behoeftes en voorkeure. Laastens, die vyfde konsep is die evaluering van haalbaarheid en markpotensiaal. Dit is noodsaaklik om 'n haalbaarheidsanalise uit te voer om te kyk of jou idee realisties, winsgewend en aan 'n werklike vraag voldoen. Dit behels die assessering van markpotensiaal, koste, hulpbronne en mededingende landskap. Ten slotte, die skep van 'n sake-idee is beide 'n kuns en 'n wetenskap. Deur die wêreld rondom jou waar te neem en deeglike navorsing te doen, kan jy idees identifiseer wat innoverend en uitvoerbaar is. Deur hierdie stappe te volg, verhoog entrepreneurs hul kanse om suksesvolle ondernemings te loods wat werklike markbehoeftes aanspreek.